Wanneer dit kom by kos op die tafel, is die grootste oorlog aan die suidelike punt van Afrika nie van 'n vyand van buite nie, maar deur 'n verwoestende vyand van binne, voedselskaarste. En die ATKV het besluit om die uitdaging, die stryd aan te sê, en vandag is die organisasie besig om meer as net die veldslag te wen. Hulle is besig om die voedselskaarste oorlog 'n les te leer. En om te dink dat dit als begin met 'n spreekwoord oor vis. Daar lê soveel wysheid opgesluit in die ou gesegde wat ons leer, dat wanneer jy vir iemand 'n vis gee, het hy kos vir daardie dag. Wanneer jy hom leer om vis te vang, hou jy sy maag vir 'n leeftyd vol. Dieselfde beginsel as die inspirasie vir ons groentetuinprojek. Met die vis in gedagte het Andre besluit om haar net weier te gooi en toe op 'n besonderse YouTube-video afgekom. Dit het my dadelik laat regop sit, want ons land sit met geweldige uitdagings en voedselsekerheid is seker een van die ergstes. Die skep van selfonderhoudende groentetuine kan 'n geweldige bydrae lewer om die probleem te help aanspreek. Terwyl Andre nou al 'n geruime tyd dink aan die idee van 'n boksie met al die benodighede om 'n groentetuin te begin, kon sy nou buite die boks begin dink. Want die man met die plan, Sean Kearns van Seed to Harvest, het gereed gestaan in die vleuels, of sal ek liewer sê, op 'n YouTube-video. In die video het Sean, 'n plantkundige met 'n groot hart vir organiese tuinboukunde, vertel van 'n produk wat sy maatskappy verskaf om voedselsekerheid aan kleiner huishoudings te voorsien. Dit is 'n kussie met 12 pakkies saad, klompie organiese spuitstowwe, kelp en ander voedingsmateriaal en 'n spuitbottel om dit toe te doen. Ek het dadelik geweet dis die ware Jakob en het sommer dieselfde dag nog vir Sean gekontak. Die ATKV en Seed to Harvest het 'n vennootskap aangegaan en sedertdien help die ATKV takke reg oor die land om die groentetuinprojek na die mense te neem. En die missie van die vennote is om die ervaring toeganklik te maak vir almal. I received an email and then a telephone call from Andre Potgieter from the ATKV branch in Free State. And she saw our video on our advert on YouTube or Facebook, I think it's YouTube. And she saw and she was intrigued by the concept from the Organic Garden Starter Kit. And she then asked, how can we get involved? You know, we spoke about the concept and I think it was about days later where we had a meeting, was set up with the executive and the MD, where I then presented our concept. And that was, you know, the rest is history because 4 years later, we have impacted almost the whole of South Africa with this. We then piloted the starter kit in 2020 across 140 gardens. Die projek is weliswaar 'n mondvol, maar dit is nog nie naastenby klaar nie. Hoe die ATKV daad by die woord sit, deur kos op duisende Suid-Afrikaners se tafels te sit deur die groentetuinprojek. Die spreekwoord klein begin aanhou win pas perfek by die ATKV se groentetuinprojek. Want wat begin het as 'n saadjie van drome het ontkiem tot 'n inspirerende werklikheid wat die grense van armoede en honger oorskry deur vir duisende Suid-Afrikaners nuwe horisonne van hoop te skep. Maar dit het natuurlik nie oornag gebeur nie en die passie agter die projek moes punt vir punt strategies uitgerol word om die volhoubare sukses te verseker. The project has grown enormously. We've seen great impact across South Africa. We've seen just recently in Gauteng, we currently implemented 10 food gardens back to back over a period of 7 days. And so we see the impact of the food gardens across South Africa. We see what it does. It definitely combats food security. Most of the projects that we've rolled out with the ATKV has been in schools, where they're doing supplying the food to the kitchen that, you know, the koskom base. So they're feeding the children as well. And so you find that the vegetables produced provides good nutrition and adequate nutrition
to the beneficiaries where the garden is. Die groentetuin verskaf tans groente en kruie wat help met die voedingsskema by die skool. Van die plantjies word ook verkoop vir fondsinsameling vir die groentetuin. Van die 1425 leerders ontvang slegs 325 kos deur die program. En die skoolbestuur glo dat hulle deur meer vennootskappe alle leerders met kos by die skool sal kan bystaan, sodat hulle gemoedsrus kan hê dat elke kind ten minste een gekookte maaltyd vir die dag sal ontvang. Met die ATKV en Seed to Harvest se wenspan aan boord, was dit natuurlik nie net 'n kwessie van gee die boksie en hoop vir die beste nie. Die belangrikste saadjie was en bly opleiding. There's a project that we launched with Andriette in Clarence, and it was about 20 or 30 young people. We trained them and they grew vegetables and they're growing nicely, and we're now looking at going back to actually empowering them, teaching them about agribusiness, how to write their own business plan, become economically free. They've been a great help, of actually introducing Seed to Harvest to us. Through that partnership, that's why we're sitting here today and say, I can proudly say, with their help, we'll be able to produce what we have produced. ATKV, also only phone call away. If there's anything we need, they're always there to help. So we're very grateful for them to actually play that part with Seed to Harvest. Met die opleiding in aksie en die inspirasie wat uitstyg, was dit tyd om die lewensvatbaarheid van die konsep te toets. Sedert die ontstaan, gaan die ATKV se groentetuinprojek van krag tot krag. In die eerste jaar was 123 tuine aangeplant en in 2024 staan 222 groentetuine sterk. Uit die saadpakke kom kilogramme groente en duisende rande se inkomste, maar die waarde van die oes lê werklik in die florerende entrepreneurskap, ondernemingsgees, waardigheid en welwillendheid. Ek is aangenaam verras met ons kinders se liefde vir die tuinmaak. Ons het meneer Heinz by die skool wat verskriklik lief is vir tuinmaak. Ons het ook 'n voorman wat hy liefde deel en saam met hulle en leerders verrig hulle wondere. Ons besoekers by die skool, hulle kan nie uitgepraat raak oor hoe dit lyk nie. Dit gee vir ons 'n sens van trots in ons plek en die feit dat ons die kombuis kan voorsien is net die cherry op die koek. Ons was van kleins af in die tuin besig, graaf, skoffel, altyd besig met plante. Die saadboksie as 'n begin het saadboksie vir ons goed gehelp. As 'n mens 'n klein tuintjie het, soos waarmee ons begin het, jare terug, is die saadboksie die ideaal vir mense gesin van 2 en so aan. Dat het net vir ons die vaardighede meer geleer van hoe om die saad te saai tot waar hulle geoes word. Ons het begin met 10 dames uit die gemeenskap uitgevat en ons het vir hulle tools gegee, like 'n graf en 'n vurk en 'n pyp en saad van Seed to Harvest, en ons het tuine begin met hulle. Die idee daar was gewees om kleiner tuine te maak en dat jy as 'n vrou van jou huis jou eie tuintjie kan begin en dan ook uit jou tuin kan jy jou familie voer. Mense wat swaar kry, eet gewoonlik om vol te word. So hulle eet 'n loaf brood en that's it. So daar's nie nutrition in die kosse wat hulle eet nie. So met ons groentetuine kry mense ook dan die regte nutrition in hulle liggame. Ek is baie beïndruk met wat ek hier sien. Ek het nooit gedink dit sal so uitkom nie, maar baie beïndruk. So is 'n groot voorreg vir my om vandag hier te sit en saam met julle te kan deel. Jy weet die projekte wat ATKV mee besig is. Wonderlike projek, baie trots op wat Sean en die maatskappy doen vir ons gemeenskappe. En ons is baie dankbaar vir die vennootskap wat ons met hulle aangeknoop het. Baie dankie. Wees die verskil en raak betrokke by 'n ATKV tak in jou omgewing. Besoek atkv.org.za om 'n ATKV tak of ATKV jeugtak te vind of
stuur 'n e-pos aan ATKV by atkv.org.za om 'n ATKV tak te stig.